Hierdie dwelmslaaf wat met sy dagga asem hier so om my gesig sit. Ek reik uit na hom toe omdat Jesus na hom toe so uitgereik het. Nie omdat hy my nou irriteer nie, maar omdat ek ook wil sien dat hy ook kry en ervaar wat ek geervaar het. Die L staan om mekaar lief te hê, to love one another. To love others. 1 Johannes 3 vers 16. Kom ons gaan kyk gou wat sê hy daar. 1 Johannes 3 vers 16. Dis baie baie mooi gedeelte hierdie. Kyk wat sê hy. Hieraan het ons die liefde, die liefde. Hieraan het ons wat se goed? Die liefde. Wat is die liefde? Die liefde is Jesus liefde. Die manier hoe Jesus liefgehad het. Hieraan het ons die liefde leer ken. Kyk wat sê hy: Dat hy, Jesus, sy lewe vir ons afgelê het. My broer, my vriend, my bra. Om vir jou te sê dat jy is my bra, beteken dat wanneer jy in die moeilikheid is, wanneer jy deur die nood gaan, dan doen ek myself in om jou te help. Ja, ek kan nou al klaar sien wanneer mense sê, ah ja. Wanneer my bra, wanneer my broeder, wanneer my vriend in die moeilikheid is, dan doen ek myself in om my vriend te help. Al kos dit my geld. Want my woord is my eer. Jy sien, ons sien nie meer vandag in vandag se lewe dat ons woord ons eer is nie. Mense gooi sommer net, ja, ek beloof, ek sweer voor God, ons doen al hierdie nonsens. En dan soek jy, wanneer die tekkie die teer slaan, dan soek jy hierdie manne, dan kry jy hulle nêrens nie. Nee, waar is die manne van ouds wat nog in sy hand gespoeg het en gesê het, ek staan by jou my bra. En dit is nou hierdie ding wat ek nou van sekere bikegroep wat ek nou die lied wat Ossewa sing, staan by my bra. Is 'n baie stunning lied. Ek sal nooit vergeet nie, ons het daai tyd toe ek van Crossroads af oorgekom het na Namibië toe, toe ek onder Crossroads geval het. Toe was dit ons groepsong gewees. Radio Kalahari se Ossewa. Staan by my bra. Jy sien, dit is wat ons moet doen. Ek gee nie om vir watter klap jy ry nie. Dis nou nie te sê omdat jy nou vir die NG klap ry, of daai ou ry vir die AGS klap, of hierdie ou ry vir die PPK klap, of die halwe evangelie, volle evangelie. Dis nou nie te sê omdat jy nou vir 'n ander klap ry as wat ek ry, nou is jy nie my bra nie. Nee maar, nonsens. As ek sê jy is my bra, dan is jy my bra. Jy is my chom.